Goed, ons gaan nou verder by 1 Petrus, so net so vinnig terugkyk na hoofstuk 4 toe, is altyd goed om net gou die konteks te kyk waarmee hy besig is, die gevaar is, as mens baie keer net rondpreek en jy vat teksies hier en daar, dan kry jy nooit die geheel beeld en jy vorm nie wat Petrus eintlik besig om te sê en op pad is meer nie. Die vorige gedeelte het hy gepraat oor die leiding wat ons het en dat ons met die gedagte moet wapen dat daar van ons pad is en 'n moeilike pad is ook. En hy kom weer, as julle sien, volgende week weer terug na leiding toe en ons praat nou al nou 'n stukkie in die middel daarvan uit en die opofferings wat hy is sonde en die goed ons een kant toe moet lê en dan die wêreld wat vir ons die goed gaan moeilik maak. En in die middel hiervan kom praat hy nou vir ons en baie relevant en baie prakties. Wat word van my as Christen verwag? En wat moet ek doen en hoe moet ons dit doen? En dit is vir my baie belangrik dat ons hierna kyk ook, want ons het 'n teologie wat deur die kerk loop deesdae wat heeltemal anders daarna kyk. Want wat is gemeente wees en wat is Christen wees? En as jy dit vergelyk met wat die Bybel sê, dan kom die twee nie by mekaar uit nie. En dit is belangrik dat ons kyk, maar wat sê die woord van God? Wat is die belangrike goed? Wat is dit waar ons as gemeente mee moet besig wees? Ek is bekommerd oor so baie kerke wat dink as met 'n show gooi en dit gaan oor die musiek en dit gaan oor al die tipe goed. En dit wat werklik saak maak, word agterweë gelaat. En dit vind ons nie meer in die kerk nie. En dan is ons nie meer kerk van die Here Jesus Christus nie. Goed, kom ons begin nou by vers 7, 'n kort deeltjie wat hy vir ons skryf. Hy begin deur te sê die einde van alles is naby. Daarom moet julle self eers nugter wees sodat julle kan bid. Bo alles moet julle mekaar hartlik lief hê, want die liefde bedek baie sonde. Wees gasvry teenoor mekaar sonder om kla. As goeie bedieners van veelvoudige genade van God moet elkeen na mate hy genade gawe ontvang het, die ander dien. As iemand die gawe ontvang met 'n preek, moet God deur hom aan die woord kom. As dit ons die gemeente te dien, moet hy dien met die krag wat God verleen. So moet julle God aan alles verheerlik deur Jesus Christus, aan wie die heerlikheid en die krag behoort tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons hou hierdie gedeelte op. Ek wil graag so stelselmatig deur hom werk ook. Wat moet ons doen in die gemeente? Hoe moet ons gemeente wees? Waaroor gaan dit 'n gemeente wees? En dit is my kommerwekkend dat soveel gemeentes en dan actually mense dan na kyk is baie van hulle baie groot kerke ook besig met 'n hele ander vorm van godsdienst as wat mens in die Bybel van leer. Dit gaan oor, eintlik is in die wese ontleed jou as mens, wat vir jou lekker is. En as ek 'n kerk toe kom, dan moet dit vir my lekker belewenis wees. En is interessant as jy kyk na die kerke ook, hoe prediking al hoe kleiner deeltjie inneem. Ek onthou wat Martin Lloyd-Jones gesê het, hy het gesê, 'n preek wat nie uur lang is nie 'n preek werd nie, weet. En iewers langs die pad tot ons begin het dit verleer. Ons wil nie die goeders hê nie, ons wil die lekker hê. En die kerk van die Here Jesus Christus ly skade. Ons moet terugkom na dit wat belangrik is in die kerk van die Here Jesus Christus toe. En Petrus vat dit vas, baie duidelik ook, in 'n paar dinge wat hy vir ons sê, wat belangrik is. Kom ons begin daar by vers 7, by die eerste ding wat hy begin met die woorde, en baie pertinent, baie doelbewus, soos ek sê, elke woord in die Bybel is baie swaar geweeg. Niks is liglik gesê nie. En hy begin daarmee, die einde van alles is naby. En as hy praat van die einde van alles is naby, dan praat hy van die tweede wederkoms van die Here Jesus Christus is naby. En dwars deur die eeue, die kinders van die Here en die kerk van die Here, die verwagting dat die wederkoms van die Here Jesus Christus is naby. En dis tereg so, en ons moet ons so hê, want dis my motivering. Dis wat my pos hou, my plek hou. Dink maar nou, as jy 'n werkgewer het, en jou baas sê, hy gaan weg, hier is jou werk, doen dit. En hy kom nie, wat gaan gebeur? Ag, weet hy kom nie, ek gaan maar bietjie ander goeders doen, gaan maar bietjie rus en goed. Maar as ek hom verwag dat hy kan nou enige oomblik deur hierdie deur instap, dan bly ek besig. En ons as mense het dit nodig. En dit is belangrik dat ek die fokus het, dat die koms van die Here Jesus Christus is naby. En my liewe mense, dit is naby. Matteus 24 begin die Here en hy sê, leer dit van die vyeboom as voorbeeld, wanneer sy takke besig begin sag word en hy blare kry, weet julle die somer is naby. En dan gaan hy aan te praat oor die tweede koms van die Here Jesus Christus, maar ons kan kyk na die natuur, ons kan kyk na die wêreld daar buite en dan kan ons sien. Ons is nou besig om die winter in te gaan, julle gesien hoe die blare begin verkleur, die goed begin val. Ons weet winter is naby. Ek kan nie vir jou sê presies wanneer wintergang begin nie, dit word nou nie vir ons almal nagegee, maar ons weet, dit is naby.
Maar anders as dit, as die wederkoms het 'n eksakte tyd, dit gaan nie in 'n fase oorgaan en ons wonder en ons jy weet sê nie, ek is in die hemel. Dit gaan 'n groot moment wees, waarna ons kan kyk. Maar wat is die tekens, want dan kyk die Bybel geef ons baie tekens, ek het nie vanoggend tyd om daarby stil te staan nie, en dis nie die tema nie, maar net so 'n paar dingetjies wat ek wil sê, en ek wil een deeltjie uithaal, Timoteus, want dis die goed wat vir my wys dat die wederkoms van die Here Jesus Christus is naby, en hy noem 'n lang lysie van goed. En ons kan kyk, dis nie nuwe goed nie, dis ou goed wat nog altyd daar was, maar ons sien hoe die intensiteit hiervan toeneem en toeneem en toeneem. En daaraan kan ons weet, ons kan sien die goed groei, ons kan sien hoe bot die vye daar buiten, ons kan sien hoe kom die blaartjies uit. Ek kan sien die goed gebeur, ek weet het kom. Hy sê, dit moet jy weet, in die laaste dag sal een swaar tye kom. En die swaar tye is nie vir die wêreld nie, dis vir die gelowiges. Hoe gaan het van ons swaar wees? Dan gaan hy aan. Mense sal selfsugtig wees. En nou, soos het deur lees, evalueer die mense rondom ons, in die wêreld rondom ons. Dit is absoluut 100% die karakter van die uur waarin ons lewe. Dit is selfsugtig, geldgierig, grootpraterig en verwaand. Inteendeel word aangeblaas en jy moet so wees. Word neergesien op nederigheid. Beledigend teenoor hulle medemens, ongehoorsaam aan hulle ouers, daar is die hele reeks net daar. Ondankbaar, ongodsdienstig. Hulle sal liefdeloos wees en onversoenlik. Kwaadpraters, bandeloos, doen wat ek wil, wreed, sonder liefde vir die goeie. Hulle sal verraaiers wees, roekeloos, hooghartig. Hulle sal eerder liefde hê vir genot as liefde vir God. Is dit nie die uur waarin ons leef nie? En dan besonder nog, is nie ongodsdienstig nie, is nie mense wat nie meer is nie. Nie dat ophou kerk toe gaan het nie. Hulle sal die uiterlike skyn van die godsdienst hê. Maar die krag van die godsdienst ken hulle nie meer nie. Hoeveel dooie kerke is aan die vandag? Geen krag nie. Dan vra maar van mense, ons leef in die laaste uur. En jy kry dat onder baie Christen in die laaste tyd het ek het agtergekom 'n opleving en 'n ervaring van, maar dit is die laaste uur. Dit kan nie meer lank wees nie. Ek verwag enige moment dat die laaste teken gaan wees, die antichrist, dat hy op die toneel gaan verskyn, wie en wat hy moet wees. Die wêreld is so reg daarvoor vir 'n wêreldleier om hierdie gemors in die wêreld te kom uitsorteer. En dan weet ons is baie kort en baie naby. En dit motiveer my. Daar is min tyd. En omdat min tyd is, dan moet ek kyk na die volgende goeders, en dis wat belangrik is ook. En ook as skrywer, die Here Jesus sê, wees gereed om die heupe omgord met lampe aan die brand. Julle moet weet soos mense wat hulle eienaar verwag, dat hy van die bruilof af terugkom, so dat hulle dadelik vir hom kan oopmaak, as hy kom aanklop. Gelukkige slawe vir wie die eienaar by sy koms aantref, wakker sal aantref. Dit verseker ek jou, hy sal hulle aan tafel laat sit, self een voorskoot aan sit en hulle bedien. Gelukkig die slaaf wat wakker is. Ons kan dit nie duld nie, ons kan dit nie toelaat nie, dat ons op ons laure begin rus, ons is, en dit is gevaar wat ons het, die honeymoon in Leeuwberg is lank al verby, en het gebeur in die huwelik precies dieselfde, dit is lekker in die begin en dan begin die werk. En as ek nie een focus het in my werk nie, ek nie een focus het waarom die Here my gestig het nie, waarom ek hier is, dan verlangsaam ons in ons verloor ons perspektief en ons verloor ons krag. En ons moet altyd voor oor, nommer 1 ding, die Here Jesus Christus is vinnig op pad terug om te kom. Daarom verwag ek hierdie goed. Wees interessant om te kyk, die Here eeuwe, as mens die geskiedenis so lees, is wat ons beleef, nie nuwe goeders nie. Ons kry deur die geskiedenis, kom vat net die afgelope 2000 jaar, dan kry mens dat die mense al hoe meer moreel verval en dan kom die Here deur sy genade en bring herlewing. En dan verander dit selfs die politieke klimaat en dan kry ons maar dieselfde en selfde en so het ons 'n paar keer in die geskiedenis gehad. Ek dink ons sit in dieselfde situasie nou en mense kan dit sien met die hoeveelheid Christene wat gister die behoefte ook gehad het om saam te bid. Ons het 'n ingryping nodig. Maar as ek hierdie gedeelte so lees, dan gaan ons by 'n dag kom waar die wêreld weer so donker is, waar die Here nie herlewing gaan stuur nie. Waar hy gaan sê, dis nou die einde. Nou kom ek. In die middelste en die donkerste ure. En ons sien dit in Openbaring ook.
Die gelowiges gaan daar wees, ons gaan nie werk wees, maar dit gaan weer 'n desperate situasie wees, Here kom. En as die Here nie herlewe nie, dan kom hy. Ag, en mag dit vandag wees. Maar wat van my antwoordelikheid? Daar begin met die volgende woorde, kyk onmiddellik daarna, daarom. Die wederkoms van die Here Jesus Christus is naby, daarom. Dit motiveer my, dit vloei uit in my lewe en dit het effek in my lewe as kind van die Here Jesus Christus. As ek nie die wederkoms van die Here verwag nie, en ek dink, ag, alles gaan maar net so aangaan en ek kan my rustig voortwerk, dan gaan ek die volgende goed maar net los. Dit is belangrik, ja, maar dit motiveer my nie in die kerk van die Here Jesus Christus in my werk. Daarom moet julle, daar is 'n werk, daar is 'n verantwoordelikheid, en die moed is 'n opdrag. Te veel mense dink dat om kind van die Here te wees is, jy koop 'n kaartjie en jy klim op die trein en jy het nou gearriveer en nou ry ons hemel toe. Die oomblik toe ek tot bekering gekom het, is die oomblik toe ek in die wegspringblokke weggespring het vir die marathon. En ek span al my krag in om die wedloop te haal. As jy die Comrades gehardloop het, weet nie of iemand van julle al die Comrades of iets soos dit gehardloop het nie, en jy stop 'n meter voor dit, het jy die Comrades klaargemaak. What a waste, nee. Nou, almal gaan jou uitlag. Ek nie gee die laaste tree. Maar as ek nie my fokus en my perspektief reg het nie, en daar's 'n rede hoekom jy niemand voor die lyn sien stop nie, hoekom? Hy sien die lyn. Dit is nog net 'n stukkie en is gefokus en hy al sy krag en sy bene wil nie meer, my lyf wil nie meer, maar ek is pad soontoe. En dit kos my. Daarom moet julle, daar's 'n prys om te betaal. Die Here Jesus het gesê in Lukas 9, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Daar's 'n werk en daar's 'n dissipline en daar's 'n opoffering wat ek as kind van die Here het in my werk. En dit begin nie 'n bietjie hier en dan verlangsaam ek daarmee nie. Hierin moet ek volhard. En weet, ek dink is een van die dinge wat ons die nodigste het in die eindtyd. En as mense Openbaring lees en hy skryf vir die gemeentes van die laaste tye, herhaal hy dit elke keer aan die wat tot die einde toe volhard. Dit is die woord vir die kerk in die eindtyd. Volhard. Sy woord vir die gelowige in die eindtyd, volhard. Moenie begin met hierdie goeie se. Hou jou fokus, Here Jesus Christus op pad terug en hy gaan terugkom. Ek verwag hom in my leeftyd dat ek hom gaan sien, die wolke gaan oopbreek. En ons gaan deel in sy heerlikheid. Daarom moet ek op my pos bly. Daarom moet ek. Ek kan nie slap laat lê. Ag, is nou iemand anders se beurt. Is iemand anders se werk nie. Ek moet. Maar noem my 'n paar dingetjies. Daar's baie goed wat ons doen, maar kom ons beperk ons wat Petrus hier sê. So drie goedjies uitlig wat hy sê. Nommer 1 sê hy, daarom moet ek selfbeheerst en nugter wees. En so hy praat van selfbeheerst, die letterlike bedoeling daar van die Griekse woord is, ek moet die regte denke hê. Ek moet my denke in die regte rigting stuur. Dis die bedoeling, dis die beheer. Ek weet dat selfbeheer is seker een van die groot vloekwoorde vir die wêreld vandag. Dis die laaste ding wat die mens wil hoor, is ek moet myself beheers wees. Ek wil doen wat ek wil, as ek die drang het, dan wil ek my toegee aan die drang, my los in die drang. En dis wat die vlees wil hê. Maar kind van die Here, bepaal sy denke, en ek stuur my denke. Ek laat my nie dink en loop waar ek wil nie, ek beheer dit. Selfbeheersing is ook een van die vrugte van die Gees. En as jy regtig begin 'n pad van heiligmaking stap, gaan jy begin agterkom hoe moeilik hierdie een is. Die selfbeheersing. Net as jy dink jy het hom onder die knie, dan kom jy agter jy het net fase 1 klaar gemaak. Daar is soveel meer. Om my denke, my lewe, my wil, my reputasie, my alles om 'n beheer te plaas. Here, laat ek reg dink. Soos u daaroor dink. Beheer hy daaroor. En saam met dit sê hy nugter ook, dis nie net, praat hy nou nie van nie drank nugter, hy praat van ek moet oop oë hê. Ek moet sien wat rondom my het. Ek moet reg dink oor die dinge rondom my, ek moet reg dink oor die dinge van God, maar ek moet oop oë hê wat gebeur ook rondom my. En dit maak sin as ons by die derde deel kom, hy sê, so dat jy kan bid.
my nommer 1 werk as kind van die Here is gebed. Was nog altyd gebed. Die krag, die gebed van 'n gelowige het baie krag. Dis waar ons begin, dis waar ons klaarmaak. Maar my gebed is nie effektief as my denke nie reg is nie. As ek nie die goed reg verstaan nie, nie die goed reg sien nie. Johannes 4 skryf wat die Here Jesus by die vrou by die put, hy sê, daar kom 'n tyd en is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader deur die Gees en in waarheid. Dis die denke. Die waarheid is die woord van God, die waarheid van die woord van God en die applikasie van die woord van God en die lewe rondom het en die nugterheid om te sien wat aangaan. Te veel kinders van die Here is blind. Blind vir die wêreld rondom hulle. Ag, daai ou Sondags gebedjie gebid toe hy klein was, nou is hy alles reg. Maak nie saak dat geen vrug in sy lewe is oor die kind as kindskap van die Here Jesus Christus nie. Gaan aan met sy verlorenheid. Ek moet nugter wees om te sien wat aangaan dat ek kan reg bid. Jy moet reg bid vir jou buurman, reg bid vir jou kinders, reg bid vir die mense rondom jou. Sien dit raak. Uit die Bybel uit, denke beheer, oë wat oop is om te sien wat werklik aangaan, sodat ek kan bid. Die regte goed kan bid. Dis nommer 1 ons taak. Dis waaroor bly. Daarom het ons elke Sondag stil staan en ek sal dit doen vir die res van my lewe, want hierdie is 'n huis van gebed. Dis 'n uitvloeiing van my eie lewe, my eie stilte tyd, my eie kamer. As ons by mekaar kom, dan moet die uitvloei sal wees van jou eie lewe. Ons bid vir mekaar, ons tree in vir mekaar, maar ons doen dit nugter ook. Here, daar's 'n probleem, ek sien dit. Daar's verlorenheid, daar's sonde, ek sien dit en ek tree in daarvoor, Here, maak. Dis die selfbeheersing in die nugterheid. Sodat ek kan bid. Dan gaan ek met 'n tweede dingetjie. Wat is my tweede ding? Nommer 1 is die gebedslewe. En natuurlik een vloei uit die ander, uit my gebedslewe, my kontak en my nabyheid met my verlosser, vloei my liefde vir mense. Bo dit alles moet julle mekaar hartlik. Jy kan in hakies bysit, wisselterm vurig. Dink jy ou vertaling het nog gepraat van vurig lief hê. Ek hou meer van vurig. Dis vir my 'n mooi woord. Want dit praat van 'n intensie, dit praat van 'n passie, dit praat van 'n gee vir jouself. Ons kan maklik vir mekaar sê as mekaar net lief hê. Maar die oomblik as ek wil sê ek wil julle mekaar vurig begin lief hê, dan kom maar nou 'n effort en dan kom nou werk by. En as ons praat van vurig lief, dan praat ek nie van 'n emosie nie, ons praat nie van passie nie. Ons het nog steeds Korintiërs 13, maar ek pas Korintiërs 13 op iemand toe met passie. Met vuur, met ywer. En as hy praat van liefde, dan weet julle dat ons het al baie gesê, dis agape liefde, dis die opofferende liefde. Dis die gee vir iemand wat hy nodig het. Al is dit ten koste van myself. Dis agape. Dis wat jy nodig het. Dis nie liefde wat net wag dat iets teruggee en dan gee ek vir jou iets teruggee. Dis die wêreldse liefde. Dis die liefde om te gee waar mense die vra nie, waar hulle partykeer die lewe vir jou moeilik maak. En as hy praat, is dit ons as broers binne die kerk. Die wêreld en die liefde van die wêreld lê op 'n ander terrein, maar hy sê ons moet mekaar, julle moet mekaar lief hê. God is liefde, dis wie hy is. Dis sy wese. As ek in hom is, dan begin ek deel in hierdie wese van hom. En hoe langer ek 'n pad saam met hom stap, hoe meer voel ek dat hierdie liefde op my af, ek wil amper sê afram, wat noem jy dit, afwryf. En meer deur my beginne vloei. En dis hoe die wêreld weet jy sy kind. Deur die manier hoe ons mekaar liefhet. Die eerste indruk as 'n vreemdeling instap moet wees, hier's iets anders, hier's liefde. Hierdie mense hou van mekaar. Hierdie mense gaan uit hulle pad om vir mekaar dinge te doen, vir mekaar dinge te gee. Hulle gaan uit hulle pad om belang te stel aan mekaar. Dis kerk wees. Dis Christen wees. Dit vloei uit my binnekamer uit. Ek het al vir julle in die verlede gesê, jy kan nie help om vir mense te bid om vir hulle lief te raak nie. As daar iemand wat vir jou lewe moeilik maak, dan spandeer jou tyd in jou binnekamer op jou knie vir daai persoon en kyk of jy nie meer van hom hou nie. Jy kan dit nie help nie. As jy saam met God in die teenwoordigheid hierdie persoon hanteer, dan begin God my oë, my denke verander en ek begin nugter die goed raak sien. En my hart verander ook.
Wees lief vir mekaar. Johannes 13, bekende woorde, nê? As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle my disippels is. Soos nommer 1 getuienis. Dan gaan hy aan na die derde ding toe. In my gebedskamer begin die goed, dis waar ek my kop moet regkry. En ek doen dit aan die hand van my Bybel, en Bybelstudie en prediking, alles. Ek begin my kop regkry en ek beheer my denke. Ek is my oë is oop om te sien wat aangaan in die wêreld rondom my. Het vloei uit na passie vir mense toe. Maar hoe kan ek 'n passie vir mense en ek doen niks? Dis nie liefde nie. So die natuurlike gevolg is die derde ding wat hy skryf is, vers 10, as goeie bedienaars van die veelvoudige genade, moet elkeen na mate genade ontvang het, mekaar dien, die ander dien. Nêrens gee die Bybel enige kans, dat ek as Christen kan sondag in 'n kerk sit. Ek sit hier vir 'n uur, en dan gaan ek huis toe, dan gaan ek aan my lewe nie. Dis nie kunskap nie. 'N Kind van die Here is betrokke by die Here, ons betrokke by die dinge van die Here. Aan elkeen sê hy, kyk na 'n paar woorde wat ek wil uitlig hierso, vers 10, aan elkeen, 1 Korintiërs 12 skryf, aan elkeen afsonderlik is genadegawe deur die Gees gegee. Elke kind van die Here Jesus Christus het 'n genadegawe. Met ander woorde, jy het 'n genadegawe. Of as jy nie elkeen nie. Party van ons voel ons is 'n nobody, maar God sê nog steeds aan elkeen. Met ander woorde, daar is nie een wat hier sit, wat nie 'n genadegawe van die Here ontvang het nie. En die vraag is, verwag ek die wederkoms van die Here Jesus Christus, want as die Here Jesus gaan terugkom, dan gaan die Here Jesus my vra, maar wat het ek gedoen met die genadegawes wat ek jou gegee het? Ek moet rekenskap gee van die goed. My liewe mense, dit moet ek weet. Ek verwag die wederkoms van die Here Jesus Christus. Ek sien my hele hart daarna uit ook, maar ek vrees dit ook. En ek tel dit op ook in die apostels. Daardie heilige vrees van die Here, ek hoop ek het my skoene vol gestaan. Maar deur u genade sal ek dit voluit hardloop. Aan elkeen na mate. En die na mate beteken aan elkeen sy uniekheid. Weet twee van julle, hy noem nou eintlik die twee groot kante van die genadegawes, die wat preek of spreek, jy kan spreek daar liewer insit dink ek, en die wat doen. Praters en die doeners. Dis die twee groot kategorieë waar ons genadegawes kan. Ons baie mense wat praat, as maar nie met doen. Maar selfs as 'n genadegawe ontvang het om onderrig te gee, is dit nog steeds 'n namate in jou ook. Want die manier hoe jy onderrig gaan gee, gaan verskil van hoe daai ou dit doen. Die aksente wat die Here in jou hart gelê het, gaan verskil van wat daai ou doen, net soos in predikers ook. Almal, elkeen wat die woord verkondig en die gawe ontvang het, deur die Here maar na mate ook. My aksent is anders as die volgende prediker. Want dis die Here op my hart geleer het, en so word dit van alle oorde af ingeval in die kerk raak heel. Moenie vir 'n oomblik dink ek kan dit doen soos daai ou nie. Jy sê vir ons stel om dit te doen soos daai ou nie. Is na mate. Dis uniek, is afsonderlik. Dis Here, hier is ek, gebruik my wat ek is, soos ek is. Ek was vir u koppies. En dis ook na mate. En ek was dit nie soos daai ou nie. Né? Hierdie hande, hierdie voete, hierdie mond is u se my koning. Hierdie lewe gaan nie oor my goeders en wat vir my belangrik is nie. Dit gaan nie oor my domein, my koninkryk, my nageslag nie. Dit gaan oor u. En u wat deur my werk en u kom terug en u gaan die goed kom opeis. En sê, o, halleluja, moed, ek gaan met lee hande. Ek onthou baie jare terug, toe ek ver van die Here al was. Ek as jong man het ek my hart vir die Here gegee, toe het ek my rug op hom gedraai vir baie jare. En ek onthou, o, Dominic Gilmore en Wolgolf het ons baie keer daar gekeer. En hulle was baie lief vir die halleluja, dan sing ons die ding. En het hy my gery, met goeie reg. Moet ek gaan met lee hande, moet ek so my Here ontmoet. Kind van die Here, is dit hoe jy in die poort sal aankom? Kop onderste bo, ek kon dit vir u gedoen het.
En is 'n genadegawe, en 'n genadegawe, daar lê nou 'n hele tema aan wat ek nog nie in die voortyd het nie, is iets wat God jou mee bemagtig, iets wat God vir jou gee, jy nie noodwendig eens inherent het nie. Aan elkeen het die Here gesê, ek gee vir jou iets, dat jy, ek gaan myself deur jou so werk. Jy gaan vir my so 'n kanaal wees. Ek wil die mense in die lidmate rondom jou, die laaste ding wat hy daar sê vir mekaar, ne? Ek wil die ou langs jou bereik het so. Ek wil impak gemaak op sy lewe so, maar jy was nie daar nie. En as een ou nie sy genadegawe uitleef nie, dan lei die hele gemeente daar rondom. Daar is 'n leemte. Dit gaan net nie daar wees nie. Ek wil julle ernstig weer vra om weer daarna te kyk. Dis baie mense wat regtig hulle deel doen. En vir die Here 'n werktuig is, 'n voertuig is. Maar is baie wat dink ons kan net 'n bietjie sonnig kerk toe kom en dan sit klaar. En daar's geen hinkering. En geen bekommernis dat daar nog meer mag wees nie. My lewe is 'n offer in die hande, Here Jesus, maak met my wat U wil. Hoe klein hoe gering dit ook al is, hier is ek, stuur my. As jy nie weet wat dit is nie, is dit dalk tyd om mens uitvind, maar wat is dit? En die wonderlike ding in die bemoediging vers 11, sy sluit af, ek doen dit met die krag wat God verleen. Ek sou nie die werk het my hier nooit kon doen nie. Ek het al in die verlede vir julle gesê, en dis die kort deel, as ek net gauw kan praat oor genadegawes, party mense het is 'n uitvloeisel van hulle natuurlike talente, en die Here gebruik dit as 'n genadegawe, party keer is 'n genadegawe ook iets wat kontra jou persoon is. Prediking is kontra my as persoon. En baie mense vind dit baie moeilik om te verstaan. Ek is 'n introvert, hou nie van crowds nie. Ek loop weg as daar baie mense is, ek kan dit nie vat nie. Ek kan nie voor mense praat nie. Wat ek doen hier is kontra my natuur, maar dit is 'n genadegawe en dit bewys juist as God wat dit doen. En dis die bevestiging elke keer vir my. Dis God wat dit doen, want dis nie ek wat dit doen nie. En dis die wonderlike deel daarvan ook. En partykeer vat God jou uit jou boksie uit en hy sê vir jou, gaan doen 'n ding. Moenie vir ons sê, ek kan nie. Sê, Here, hier is ek, stuur my. En hy maak jou meer as wat jy is. Sê, vir Christus weet nie, weet ek waar ek so in my lewe gewees het nie. Seker nog in die huis toegesluit in 'n hokkie. Weg van mense af. Maar dank God dat hy my nie los as ek is nie. Dank dat hy my saamvat as 'n triomftog en meer maak as wat ek is. Omdat ek toegenade is, sy genadegawe, Here, hier is ek, stuur my, gebruik my. En hy wil van elkeen van sy kinders dieselfde doen. Hier is ek, stuur my, gebruik my. Here, ek verwag U wederkoms. U gaan terugkom, Here, ek wil aan die werk wees, ek wil besig wees. Ek wil nie hê die wolke moet oopbreek en ek is aan die slaap nie. My hartsbegeerte is, Here, dat U my sal vind besig met U goed. Ek wil nie voor hom staan. Ek dink mense altyd voel ek het nie genoeg gedoen nie. Ek dink dit is deel van mens wees. Maar ek wil nie voor hom staan en sê, Here, ek het my lewe gemors. Ek is gered. Dankie daarvoor, maar ek het niks te offer. Brandhout wat uit die vuur uitgeruk is. Hier is ek. Dit help niks, ons hou allerhande groot momente en goed. En ek is kind van die Here, kom nie tot die besinning. Dit moet gekonkretiseer word in my lewe. Dit gaan nie oor die ervarings nie. As wat Chambers gepraat gaan oor die everyday drudgery. Dis waar geloof gevorm word. Dis waar geloof gebou word. In die mundane, in die alledaagse. Ek staan op, Here, hier is ek maandagoggend. Stuur my. En dit doen ek dag vir dag. As gemeente, Here, U het my hier geplaas as gemeente. Ek bid vir my gemeente, ek is op my knieë vir hulle. En omdat ek op my knieë is vir my medebroers en susters in hierdie gemeente, het ek 'n passie vir hulle en ek wil graag dit wys vir hulle. Here, hoe wil U my gebruik? Hoe klein dit ook al mag wees. Ek het al gevind as jy betroubaar is in een dingetjie, is die Here geneig om nog 'n dingetjie by te sit. Dis so hy werk. Hier is ek, stuur my. Die rede sluit af daarmee, vers 11. So met julle God en alles verheerlik deur Jesus Christus, aan wie die heerlikheid en die krag behoort tot in alle ewigheid. En sluit af met die doxologie. Amen. Dis waaroor dit alles gaan. Dis die regte denke in 'n netedop wat
Petrus hier kom demonstreer. Die selfbeheerste denke. Aan wie die heerlikheid en die eer toekom. Dis gaan nie oor my lewe nie. U is God, u is groot. U staan buite hierdie wêreld. U het 'n woord gespreek en die kosmos het tot stand gekom. U het die orde bepaal van hierdie wêreld. U het bepaal dat kom 'n dag wat hier einde gemaak hier aan. En hy dag is vasgelê in steen. God stel dit nie uit nie. Dis vas. Ons gaan dit bereik. Die dag is die laaste van sy uitverkorenes tot geloof kom ook en die hele woord vervul is, dan gaan het aanbreek, net soos met die eerste koms. As jy kyk na die eerste koms, het alles opgeloop, na die volmaakte tyd toe, wat was alles nodig dat Jesus gebore moet word, gaan kyk geskiedkundig en toe die volheid van die tyd was, het Christus gekom. Ons is bezig om die volheid van die tyd weer te bereik vir sy weerkoms. En ek en jy moet voor die troon alleen verskyn. Nie om te hoor wat hemel toe gaan nie, daai deel is lankal afgehandel. My naam is geskryf in die boek van die lewe. Maar wat het jy gedoen? Moet rekenskap gee vir dit, as 'n verantwoordelikheid. Ek wil vra dat ons weer vandag op nie daarna sal kyk. Elkeen van ons wijksleiers, op nie sal kyk na my ywer. Elkeen wat in 'n bediening staan en dien, my kyk na my ywer, my toewyding. Julle wat nog nie betrokke is nie, daar is genoeg bedieninge, sal nog moet wees, prys ek Here daarvoor. Here, hier is ons, ons is gestig as gemeente om 'n wêreld te bereik. Hier is ek, stuur my. Amen. Here Jesus, ek sê vir u dankie vir u betrokkeheid in ons lewens. Dankie dat u gees aan ons gegee het en dat u deur u gees nie net in ons wil werk nie, maar dat u 'n wêreld rondom ons wil verryk, 'n kerk rondom ons en broers wil verryk rondom ons en 'n wêreld rondom ons wil aanspreek en 'n wêreld rondom ons wil verander. En ek bid Here vir ons as gemeente dat ons nie sal terugduins daarvoor nie. Nie sal bang wees nie, nie sal skaam wees nie. Nie sal lui wees nie. Here, hier is ek. Stuur my. Al is ek 'n gebroke kleipot, kan nie baie doen nie, kan nie baie vermag nie. U is God. U besit alles, u kan alles. En die Gees doen alles. U soek net gewilliges. En Here, ek kom sê vir ons as gemeente saam, hier is ons, in hierdie wêreld, hierdie omgewing waar hy ons gestuur het, gebruik ons, Here. Vergewe ons as ons langs laks geraak het, vergewe ons as ons fokus verloor. Ek vra Here dat U ons sal help dat ons meer op ons hart sal skryf en ons denke selfbeheers sal wees, dat ons weet U is besig om terug te kom, U kom gou. Dat ons elke oggend opstaan met die verwagting U kom gou. Laat ek God vandag in my lewe verheerlik. Ag Here, U is dit waardig, al die eer, al die heerlikheid en al die lof en al die aanbidding. Ons prys U heilige naam. Amen.